Maar vriende, terwyl hulle dit uitstudeer, kom ons wys net gou die eerste skyfie. Ek wil net julle op die spoor bring van wat ons in met die week met Pinkster mekaar besig was. As jy ook die volgende skyfie kan wys. Ek vermoed dit gaan met myne wees. Ek soek my skyfie as dit moontlik is. Het jy hom daar ergens agter? Daar is hy. So ons het laasweek stilgestaan by die gedagte dat die Romeinebrief deur Paulus geskryf is aan die gemeente in Rome, dat Paulus op die stadium in Korinthe is, wat vandag in Griekeland is, en dat hy tot die leiding van God se Gees gekom het, dat sy werk in wat ons sal sê die oostelike kant van die Middellandse See, Griekeland, Turkye, afgehandel is, en hy wil baie graag sy bediening uitbrei na Spanje toe, na die westelike kant van die Middellandse See. En om dit moontlik te maak, het hy 'n hele groep mense nodig om hom te ondersteun, en hy skryf die Romeinebrief aan hulle om sy steun by hulle te kry. En hy gee dit vir Febe, die vroue Diaken uit Kengree, dis een van die hawes van Korinthe, en sy het al die pad gestap na Rome toe, die brief gaan bring vir die gemeente in Rome, met die gedagte van hulle moet hom kom ondersteun. En interessant is dat hierdie lang brief wat Paulus skryf, om dit moontlik te maak dat hy kan gaan na Spanje toe, hy self bereik nooit Spanje nie. Voordat hy so gereis het na Rome en aanbeweeg het na Spanje toe, het hy na Jerusalem toe gegaan, en daar in Jerusalem is hy gearresteer, en uiteindelik eindig hy as 'n gevangene in Rome, en sterf hy in Rome so ongeveer in die jaar 62. Hy bereik nooit Spanje toe nie. So in 'n sekere sin sou mens kon sê dat die hele doel van die Romeinebrief om hierdie in Paulus se kop moontlik te maak om te gaan na Spanje toe, dit nooit gerealiseer het nie. Maar die ongelooflike is dat hierdie brief nog steeds vir ons 'n ongelooflike wêreld oopbreek, juis rondom die hantering van diversiteit. En ek het laas weer gesê, as jy na die fotoalbum van Paulus kyk in Rome, dan sien jy die kerke daar in Rome bestaan uit 'n enorme klomp verskillende mense. En vandag het ons 'n bietjie inboor op wat maak ons met ons onderlinge verskille, hoe hanteer ons diversiteit, hoe dink Paulus daaroor? So net oor die skyfies, die wêreld waarin Paulus gelees word, ons sê baie keer dat ons wêreld is baie kompleks en die mekaar. Paulus sinne was nog meer divers in die mekaar gewees. En hy ken die konflik wat diversiteit na vore bring. Ek gaan na die volgende skyfie toe. Die interessante is, as jy Jesus en Paulus langs mekaar neersit, dan is Jesus 'n plattelander. Hy word in 'n klein plekkie gebore, en dankie, is daar hoop? Daar's hy. Hy word in 'n klein plekkie gebore, Bethlehem. Hy word groot in 'n nog kleiner plekkie, Nazareth. As 'n volwassene leef hy in 'n dorpie wat ietwat groter is. Ons skat Nazareth was so 250 mense gewees. Capernaum waar hy werk wanneer hy saam met sy disippels rondreis, is so 2500. Maar Jesus is 'n plattelander. En jy weet nou, in die platteland, almal ken vir almal, mense is meer konservatief, baie homogeen, mense is soos hulle, hulle doen dit soos in die verlede, hulle verander nie sommer nie, en as jy nie inpas nie, moet jy maar aanskuif. Paulus is 'n ander tipe van mens, hy's 'n stadsmens. Hy kom van Tarsus, wat 'n stad is, hy word onderrig in Jerusalem, wat 'n stad is, en dan begin hy sy bediening in 'n plek met die naam van Antiochië, dis die groenkol. Dis 'n stad wat vandag in Turkye val. In die tyd van Paulus is dit die derde grootste stad in die Romeinse Ryk, dis 'n hawestad. 'n Groot deel van sy bediening spandeer hy in Efese, dis die rooi kol, dis vandag in Turkye. Dis die tweede grootste stad in die Romeinse Ryk. En uiteindelik sterf hy in Rome, dis die blou kol, die grootste stad in die Romeinse Ryk. So Paulus is 'n stadsmens, en hy weet dat in 'n stad, veral hawestede of strategiese stede, is die bevolking nie homogeen nie. Dit bestaan uit 'n verskeidenheid van mense, verskillende tale, verskillende herkomste, verskillende ekonomiese stande, en hulle moet op 'n manier met mekaar oor die weg kom. So in die sin wil ek sê, sou Paulus baie gemaklik gewees het in Suid-Afrika. Hy sou vir ons gesê het, julle dink julle ken diversiteit, kom ek vertel julle oor diversiteit. Ek ken dit uit huis uit. So vriende, met die vooruitsig, kom ons straks saam stil voor die Here, dan doen ek vir ons die foto met die seëngroet, en dan gaan ons oor na ons lief en leed toe. Ons foto kom uit die eerste hoofstuk van die Romeinebrief, in vers 16, waar Paulus eintlik vertel, hoekom skryf hy die brief. Hy sê, ek skaam my immers nie vir die evangelie nie.
Want dit is die krag van God tot verlossing vir elkeen wat glo. Eerste vir die Jood, maar ook vir die Griek. Want daarin word geopenbaar dat die geregtigheid van God geheel en al op die geloof berus, soos daar geskryf staan, die regverdige op grond van geloof sal leef. Amen. Vriende, ons het in die Romeinebrief in die Pinkster stilgestaan, die laas Sondag, by die gedagte dat die krag van die evangelie uiteenlopende gemeenskappe vorm van mense wat van verskillende herkomste is. Dan is daar 'n gedeelte waar Paulus dankie sê vir die Romeine, Romeine 1 vers 8 tot 12. Ons fotum kom elke keer dat hy gedeelte 13 tot 17 uit, waar Paulus sê waaroor gaan hy skryf, die krag van die evangelie. Dan het ons maandag gaan stilgestaan by die hoofstukke 1 tot 4 basies, waar dit gaan dat almal eintlik skuldig voor God staan. Maak nie saak of jy Jood of nie Jood is nie, maar die goeie nuus is dat God ons vrygespreek het dankse die versoeningsoffer van Christus. En toe het ons stilgestaan by gedeeltes uit daai 5 tot 8 uit, waar Paulus worstel oor die gedagte dat ons nuut gemaak is, en hoe gebeur dit, dat ons saam met Christus gesterf het en opgestaan het. Ons het nie aandag gegee in 9 tot 11 nie, dis wat Paulus dink oor die posisie van die Jode nie, maar ons het donderdag gaan gekom by hoofstuk 12, waar ons die vraag gevra het, hoe verander ons? En het gesê, ons verander deurdat God ons denke vernuwe. En dan vandag gaan ons in gedeeltes lees uit 12 en 15 uit, wat gaan oor, hoe is dit dan nou moontlik dat mense wat verskillend is, saam kan leef? Hoe is dit moontlik dat ons een gemeente kan vorm? Ons het daai hanteer, ons lees saam van vers 3, maar kom ons bid eers saam. Here, dit is ons gebed dat U deur die woord en deur die Gees in elkeen van ons, Here, teenwoordig sal wees. Here, dat U ons deur U evangelie sal aanraak, dat ons dit op beleef as 'n krag, Here, wat ons nuut en anders te laat dink, wat vir ons nuwe lewensmoontlikhede oopbreek, en Here, wat ons saamsmoer tot een groot geloofsfamilie. En daarom bid ons nou, Here, dat wanneer ons saam lees uit die woord, dat U ook hier teenwoordig sal wees en die woord vir ons kragtig en lewendig sal maak. Amen. In die eerste 2 verse van Romeine 12 het Paulus gesê dat ons nie gelykvormig aan die wêreld moet wees nie, ons moet ons gedagtes laat vernuwe. En dan vanaf vers 3, en jy moet nou net hoeveel keer het hier na genade gewys, ek kom aan die einde weer terug na genade. Paulus sê, die genade wat aan my gegee is, sê ek vir elkeen van julle, dat jy nie meer van jouself moet dink as wat jy behoort nie, maar dat jou gedagtes daarop moet ingestel wees om verstandig te wees, volgens die maat van geloof wat God aan elkeen toebedeel het. So Paulus sê, elkeen van ons het geloof ontvang, ons moet daaraan vashou, die geloof wat ons gekry het, ons hoef nie niks van onsself te dink nie, maar ons moet nie te veel van onsself dink nie. Trouwens, ons moet nie oor onsself dink nie, ons moet oor Christus dink, as ons terugdink aan die eerste 2 verse. Vers 4, want soos ons baie ledemate in een liggaam het, en nie al die ledemate dieselfde funksie vervul nie, net soos ons, al is ons baie een liggaam in Christus en individuele lede van mekaar. Dis 'n bekende beeld van Paulus, hy gebruik dit ook in Korintiërs, om te sê dat 'n liggaam bestaan uit meer as een liggaamsdeel uit. Jy kan nie net 'n hand wees nie, jy het al die ander organe nodig, en so is die kerk ook. Ons is verskillend van mekaar en ons vul mekaar aan. Vers 6. Ons het gawes wat van mekaar verskil, volgens die genade wat ons gegee is. Hoor weer die klem op die genade wat ons ontvang. As dit die gawe van profesie is, beoefen dit dan in ooreenstemming met die geloof. As dit is om ander te dien, gebruik dit dan vir dienswerk. Wie onderrig kan gee, moet onderrig. Wie kan bemoedig, moet bemoediging gee. Wie met 'n deelsaam kan wees, moet dit met opregtheid doen. Wie leiding kan gee, moet dit met toewyding doen. Wie barmhartigheid kan betoon, moet dit met blydskap doen. En as jy sien, hy praat van verskeidenheid van gawes. Sommige mense kan dien, van hulle kan onderrig gee, van hulle kan profeteer, van hulle is baie met 'n deelsaam. Dalk ken jy so 'n persoon, hulle deel graag uit, hulle deel graag wat let met ander mense. Hulle moet dit net met opregtheid doen. Daar's mense wat kan bemoedig, daar's mense wat barmhartig is. As jy dit doen, moet nie kerm en kla nie, doen dit met blydskap. Ons is verskillend, ons vul mekaar aan. Dis Paulus se argument. Ek het vir julle gesê dat Paulus leef in 'n wêreld wat uiters divers is.
Daar's Grieke en nie-Grieke. Daar's Romeinse burgers en mense wat nie Romeinse burgers is nie. Daar's mense wat vry is om te doen wat hulle wil doen en daar's mense wat slawe is. Daar's mans en vrouens. Dis 'n geweldige diverse wêreld van verskillende tale, verskillende kulture wat saamgevoeg is in mekaar in die Romeinse ryk. En die vraag is, hoe kan hulle saamleef? En ons het laas Sondag gesien, as jy na Paulus se familiealbum kyk, daar in Romeine 12, dan sien jy, Romeine 16, dan sien 'n mens dat daar 'n verskeidenheid van mense is wat daar teenwoordig is. Julle sal onthou, ons het veral die vrouens uitgelig. Daar's jonger vrouens wat vir hom soos 'n suster is, daar's ouer vrouens wat vir hom soos 'n ma is. Rufus se ma sê hy was vir hom soos 'n ma gewees. Daar's vrouens wat saam met hom werk, wat hy apostels en diakens noem. Is 'n hele verskeidenheid van mense. Daar's Griekse name, Iraneese name, Hebreëse name, en die vraag is, hoe is dit moontlik? Die belangrike insig wat Paulus gehad het, is dat dit gaan in die kerk van die Here en in ons verhoudings met mekaar oor eenheid en nie eendersheid nie. Dis 'n baie belangrike insig om te hê. En kom ek 'n bietjie weer verduidelik wat die verskil is. Eendersheid is die gedagte dat jy eintlik 'n hele lang lys van dinge kan maak waaroor jy met mense saamstem. Jy kan bijvoorbeeld sê, ons praat dieselfde taal, ons ondersteun dieselfde rugbyspan, ons bly in dieselfde stad, ons koop by dieselfde winkelsentrum, ons is in dieselfde kerk. Jy kan daai lys al hoe langer maak om jouself te bevredig. Ek en hierdie persoon is eintlik presies dieselfde. Dit is om eenders te wees. En ons moet baie eerlik hieroor wees, dat baie keer wanneer ons bietjie wrywing optel in ons verhoudings en in ons land, dan kom hierdie diep versigtiging na eendersheid na vore. Kyk, in baie huwelike is die probleem baie keer dat 'n mens nie dieselfde is nie, en dan dink jy by jouself, weet jy, die oplossing is eintlik as ons albei soos ek word. Né? Jy weet, as my vrou net soos ek dink, soos weet sy span as ek ondersteun, koop soos ek koop, eet wat ek wil eet, gaan slaap wanneer ek wil gaan slaap, as sy net soos ek word, as ons eenders is hierdie probleem opgelos. As ons konflik in die land kry, as die gevoel van mense, as ons tog net almal dieselfde kan wees, en dan bedoel ons eintlik, as jy dit tog net soos ek kan wees. Weet, ek maak myself die norm, as mense bestuur, moet hulle soos ek bestuur, as hulle enigiets doen in die land, dan sal dit maar baie aangenaam wees, as hulle dit soos ek doen. Die enigste tyd wat ek wil hê, dat dit nie so moet wees nie, is wanneer ek my groot rok of broek by Woolies soek, dan hoop ek is die enigste ou wat daai nommer weet soek wat daar is, dat ander ouens dit nie sal koop nie. Eendersheid is 'n lang lys van eienskappe, en ons wil eintlik hê, dit moet so wees, en ons wil eintlik hê, mense wat by ons inval. Kyk, ons verraai onsself natuurlik as ons kinders groot maak. Jy weet, hulle doen die ding, en dan sê jy vir hulle, jy moet so doen, en dan vra die kind vir jou, waar as hulle begin tieners word, hoekom? En dan sê jy vir hulle, omdat ek so sê. Ne? En dan het jy 'n vrolike paar jare saam, as hulle tieners is, en jy ontdek, jy en hulle is nie dieselfde mens nie, hulle is anderste. Dit is eendersheid. Eenheid is anderste. Eenheid is wanneer jy deur een gemeenskaplike doel, wat so groot is, saamgevoeg word, dat jy een doel najag. Dinge volg aan 'n rugbyspan, jy verskillende groot mense nodig, verskillende agtergronde, verskillende talente, maar as hulle een doel het, om bijvoorbeeld vir Suid-Afrika te speel, kan hulle saam speel. Hulle hoef nie dieselfde te wees nie, hulle moet juis nie dieselfde wees nie. Paulus se insig is, dat ons nie eenders moet wees nie. Ons moet eengesind wees. Ons moet 'n eenheid hê wat daarop afgestem is, dat ons almal vir Christus aanbid. Dat ons almal voor hom buig is die Here. Sodra ons nog goed begin byvoeg, en dis die tragiese verhaal van die kerk, mens dink maar voort na die reformatie, elke ou het nog 'n ding bygevoeg, jy moet die Here aanbid en dit, en dan versplinter die kerk, in allerlei verskillende denominasies. Paulus se insig, en dis 'n belangrike insig om te vat, is dat die probleme in die wêreld, die ongesonde toestande wat heers, deur diversiteit genees word. Dink bijvoorbeeld nou aan 'n liggaam. En daar is by Tygerberg Hospitaal so 'n museum wat jy van die dinge kan sien. As 'n ou gebore word en hy het nie voete nie, maar hy het 4 hande.
of hy het 'n ekstra oor, of hy het 'n een of ander orgaan dubbel, of hy het 'n sekere orgaan nie. Die afwesigheid van diversiteit maak jou per definisie iemand wat nie meer gesond is nie, wat nie meer kan funksioneer nie. Dis juist die verskillendheid tussen die organe wat saamwerk, wat genesing bring. Paulus sê dis dieselfde in die kerk. Ons dink die kerk word genees deur eendersheid, deur almal dieselfde te maak en in dieselfde hokkie te wil sit. Ten diepste is dit die viering van die diversiteit, die verskillende gawes wat hy uitgelys het en gesê het, as ons daai gawes in diens van Christus stel, dan is die liggaam van Christus gesond, net soos wat 'n liggaam gesond is, wat dit meer as een orgaan bestaan. So wat is Paulus se diep insig in verhoudings en in die wêreld? Daar's 'n universele verskynsel en daar's baie keer mense wat wonder hoe dit so is, dat in alle omstandighede is ons geneig om die wêreld in te deel in hulle en ons. Bedoelende dat ons mense op die beste in 2 kategorieë indeel. Mense soos ek en mense wat nie soos ek is nie. Hulle praat van pole, ons verdeel mense in pole in, en dan praat ons van 'n gepolariseerde wêreld. Ons sien dit in baie lande, daar is net 2 politieke partye. Vat byvoorbeeld na Amerika, jy is of vir Trump of jy is teen Trump. As jy in Rusland is jy of vir die oorlog of teen die oorlog. Daar's selde 'n derde posisie. Die wêreld het hierdie pole en hulle staan self teen mekaar op. Dit was ook waar gewees van Paulus se wêreld. Die Romeinse wêreld was 'n ongelooflike gepolariseerde wêreld. En in verskeie van sy briewe haal hy van hierdie pole na vore. Hy sê in daai wêreld was daar mense wat gesê het, daar's Grieke en daar is barbare. Die Grieke het gesê, mense wat nie Grieks kan praat nie, wat 'n ander taal praat, jy kan nie lekker uitverstaan wat hulle sê nie, hulle praat snaaks, maak snaakse geluide, hulle barbar, dis waar hulle die woord barbaar van gekry het. Dis 'n klanknabootsing van hierdie klanke wat mense maak, dat hulle nie lekker kan verstaan nie. Maar volgens hulle net 2 tipe mense, daar's Grieke en nie Grieke. Dan het die Jode gesê, julle is verkeerd, daar's Jode en mense wat nie Jode is nie. Daar's eintlik nie 'n middelposisie nie. Hulle het gesê, daar's 'n man of 'n vrou, daar's nie 'n middelposisie nie. Jy's of 'n slaaf, of jy's 'n vry persoon of 'n vry man, jy kan nie tussenin wees nie. Jy's of 'n Romeinse burger, of jy's nie 'n Romeinse burger nie. En reg deur hierdie wêreld loop hierdie polariteite. As iemand jou sien, hulle eerste instink is om te vra, is jy 'n man of 'n vrou, is jy 'n Griek of 'n barbaar, is jy 'n Jood of 'n heiden, afhangende van die perspektief wat jy kyk. So ons wêreld, waarin ons ook mense in ons en hulle indeel, is presies soos Paulus se wêreld. En dit bring die vraag na vore. Julle is onthou, laas Sondag het ek vir gesê, dat hierdie huiskerke in Rome is baie divers. Daar's Rufus, wat die se pa die kruis self dra, daar's familie van Herodes, die groote wat Jesus wou doodmaak, daar's etlike vrouens, daar's mense wat slawe is, daar's mense wat ryk persone is. Hoe is dit moontlik? Want as hulle mekaar sien, dan soen hulle mekaar. Ja, hulle groet mekaar in die openbaar om mekaar te erken. Ons is een familie. Hoe is dit moontlik? En hier kom Paulus se groot insig na vore. Hy sê jy breek nie 'n polariteit deur iemand van die een pool na die ander pool te skuif nie. Jy breek 'n polariteit deur 'n nuwe pool by te voeg. So jy sê nie vir jou vrou, luister, die konflik in die huwelik gaan tot 'n einde kom as ons altyd soos ek is nie. Of jy sê vir mense in die land, die probleme in die land gaan ophou as ons almal soos ek stem nie. Of die wêreld gaan almal vrolik met mekaar oor die weg kom as die een soos die ander word nie. Man soos vrouens of mans soos vrouens of vrouens soos mans, Grieke soos nie Grieke nie. Hy voeg 'n derde pool by. En wat Paulus eintlik sê is, 'n man moet nie soos 'n vrou word of 'n vrou soos 'n man word nie. Beide van hulle moet soos Christus word. Dis die derde pool. En ons sien dit in verskeie van sy briewe. Kom ons vat Galasiërs 3:28, die mees bekendste een seker. Paulus skryf vir die gemeente in Galasië, dis vandag se Turkye. Dit maak nie saak of iemand 'n Jood of 'n Griek, slaaf of vry, man of vrou is nie. In Christus Jesus is julle almal een. Julle is nie een deurdat julle almal Grieke is nie, of almal mans is nie. Julle is een omdat julle saam in Christus Jesus is. Julle glo saam in Christus.
Dan vir die gemeente in Filippi, dit is daai stuk, dis die landbrug tussen vandag se Italië en Griekeland, as jy daar bo omloop. Hy sê vir hulle, julle moenie net elkeen aan sy eie belange dink nie, maar ook aan die van ander. Jy moet mekaar in ag neem. Hoe doen die mens dit? Dieselfde gesindheid moet in julle wees wat ook in Christus Jesus was. En dan daai baie mooi gedeelte wat sê, hy wat in die gestalte van God was, het homself ontledig om 'n slaaf te word en vir ons te sterf. So wat sê hy? Jy kan nie vir jou vrou sê, luister, die probleem in hierdie huwelik is, jy het nie dieselfde gesindheid as ek nie. Jy kan ook nie vir jou man sê, jong, jou probleem is, jy het nie my gesindheid nie. Julle albei moet dieselfde gesindheid van Christus hê. Dis iets anders om na te jaag, as om mense soos jouself te maak. Dink bijvoorbeeld as jy nou kinders groot maak, verander as hulle begin verstand kry. Dis bietjie anders om te sê, luister, jy moet nou soos ek maak. Al is jy 'n ander ouderdom, al het jy ander gawes en dinge, maak soos ek maak onder alle omstandighede. As ek van grasshoppers hou, dan gaan jy grasshoppers dra. Dit is soos dit werk in hierdie huis. En vir te sê, wat ons mekaar in gemeen het, ons dien saam vir Christus. Ons probeer om dieselfde gesindheid van Jesus te hê. Jy teenoor my, ek teenoor jou, maar uiteindelik volg ons vir Christus na. Vat dan na Kolossense 3, waar Paulus sê, wees geduldig met mekaar, en vergewe mekaar as die een iets teen die ander het. En nou is die belangrike ding, hy sê nie vir hulle vergewe mekaar soos julle mekaar vergewe nie. Hy sê, soos die Here julle vergewe het, moet julle mekaar ook vergewe. Baie van ons huwelikskonflik lê met daai ding van, ek moes laas jammer sê, ek moes laas vergewe. En nou hou ek jou dop om te sien, dis nou jou beurt. Paulus sê, dis nie hoe dit werk nie, jy vergewe mekaar nie soos die ander ou jou vergewe het nie. Jy sê nie jammer soos die ander ou jammer gesê het nie, jy vergewe mekaar soos wat Christus vir jou vergewe het. Jy gee nie jou maat se vergifnis terug nie, jy gee Christus se vergifnis aan. Dis 'n ander manier van leef. Dis die wêreld wat Paulus vir ons skep wanneer hy sê in sy briewe, fokus op Christus. Hy voeg 'n nuwe polariteit by. Dis nie meer ek en jy of ons en julle nie. Dis ek en jy en Christus. Ons en julle en Christus. Daarom moet ons in alle omstandighede nie vra, stem jy met my saam nie, maar vra, stem ons saam met Christus. Ek gaan tog 'n storie vertel van 'n gemeente nie ver van julle af nie. Julle gaan nou weet wat die gemeente is, want ek gaan die naam sê. In Stellenbosch is daar 'n gemeente, en jy weet mos nou hoe is gemeentes raak baie keer soos 'n ou familie, hulle leer gewoontes aan, en die gemeente het so bietjie vir ons wat na buite kyk na hulle, die gewoonte aangeleer om te baklei met mekaar. Hulle het baie maklik gepolariseer. Die groep ondersteun die predikant, die groep nie, die groep dink die van hulle self, en dan is daar oneindige konflik, en op 'n stadium gaan die predikant weg, en van die mense breek weg, en hulle raak al hoe kleiner. Toe roep hulle 'n nuwe dominee, so 3 jaar terug nou, nogal van die Vrystaat, wat daar aankom en vir hulle sê, hy moet nou eerlik wees, hy dink die probleem met die gemeente is, hulle naam is Stellenbosch sentraal. En hy tel so 'n bietjie op, hulle stel die Stellenbosch ding regtig sentraal. Jy weet, wie is die belangrikste, wie is die rykste, wie se kinders is die slimste, weet wie gaan waar vakansie hou. Hy dink hulle moet die naam verander na Christus sentraal. En hy doen dit. En nou is hulle 'n groeiende gemeente. Is om te sê, moenie jou eie drome en jou eie waardes en jou eie identiteit sentraal stel nie. Stel vir Christus sentraal. Daarom is dit vir ons belangrik om soveel as moontlik van Christus te weet. Daarom bestudeer ons die woord. Daarom stel ons onsself oop by Pinkster om nuut en anders te word. Dit sal nogal 'n verskil maak as jy in jou verhoudings en jou kinders en in jou man en jou vrou, wat ek al self regtig afvra, gee jy wat jy van Christus gekry het aan na hulle? Dien jy saam met hulle vir Christus? Of wil jy eintlik hê hulle met jou dien? En as dit die geval is, dan met 'n breek, nie jouself sentraal te stel nie, maar Christus. Dink bijvoorbeeld aan 'n land soos Suid-Afrika, waar ons baie keer verskillende belange opweeg teenoor mekaar, en dan is eintlik, ons grom eintlik net vir mekaar, of ons doen ons eie ding. As ons regtig sê, wat sou Christus in hierdie omstandighede gedoen het? Wat sou hy gedoen het? Nie wat wil ek hê nie, wat wil jy hê nie, wat sou Christus gedoen het? So dis 'n ingesteldheid om vanuit God se genade na onsself en anders te kyk. Die genade wat ek ontvang het en wat ek kan aangee aan ander mense.
Ek wil skuif na Romeine 15 toe, en ons beweeg na die einde se kant toe, waar Paulus vir die gemeente sê, en mag die God van volharding en bemoediging bewerk, gee dat julle onder mekaar eengesind sal wees, ooreenkomstig die wil van Christus Jesus. Nie eengesind dat die een met die ander saamstem nie. Daar's groot konflik in die gemeentes in Rome. Ek gaan lees maar Romeine 14, daar's die sterkes en die swakkes. Nadat kom hoofstuk 15, en dan sê hy vir hulle, wees eengesind. Nie ooreenkomstig die een groep se wil nie, ooreenkomstig die wil van Christus Jesus. Sodat julle eenparig, uit een mond aan God die Vader van ons Here Jesus Christus die lof sal bring. Ons stem nie oor alles saam nie, maar ons fokus op dieselfde persoon, naamlik Christus. Daarom aanvaar mekaar, soos Christus julle ook aanvaar het tot eer van God. My aanvaarding van jou is nie afhanklik of jy my aanvaar nie. My aanvaarding van jou is afhanklik omdat Christus my aanvaar het. Omdat hy my aanvaar het, gee ek dit aan na jou toe. Dis wat van die nagmaaltafel ons herinner. Ons wat die ongenooides was, dink maar aan Lukas 14, is bygenooi. Die gastelys van die nagmaaltafel lyk anders as wat die fariseërs gedink het behoort te wees. Dit is mense met verkeerde sedes, dieselfde disippels wat hom wil verraai, wat welkom is by die nagmaaltafel van die Here aan die einde. Ons is aan mekaar gebind deur die genade van God. Ek wil iets sê oor die genade. Ons is geneig om dink aan genade is iets wat God vrylik aan ons gee, en dit vee ons verlede weg, dit maak ons los van ons sonde. Ek het sonde gehad, nou is ek begenadig, nou het ek nie meer sonde nie. En ek kan by myself dink, ek kon niks doen om genade te verdien nie, nou het ek genade ontvang het, hoef ek ook niks te doen nie. Eerste ding wat ons besef is, die genade van God maak ons nie net los van ons verlede nie, dit gee ons ook 'n nuwe toekoms. Hy skryf in Galasiërs, ek het die kerk van God tot die uiterste vervolg en dit op hier uitroei. Dis Paulus se verlede. En in die Joodse leer het ek my onder my volksnota bo baie van my lewe uitgestyg, want ek was 'n fanatieke ywerhaar vir die oorgeleefde leer van my voorvaders. Hy het die kerk op hier uitroei tot hy Christus ontmoet het en Christus as fokus gekry het. En dan sê hy in vers 15, maar God het my al voor my geboorte vir hom afgesonder en het my in sy genade geroep, toe hy in sy goedheid besluit het om sy seun aan my te openbaar, sodat ek die evangelie oor hom onder die heidene nasies sou verkondig. Die genade wat Paulus ontdek, maak hom net vry van sy verlede toe hy 'n vervolger van die kerk was nie. Dit gee ook aan hom 'n nuwe toekoms. Dit maak hom 'n verkondiger van die evangelie. Die genade wat ons ontvang, maak ons nie net vry van ons sonde nie, dit gee ons 'n nuwe roeping, gee ons 'n nuwe familie, gee vir ons nuwe geleenthede, en ons moet dit aangryp. So genade maak ons nie net onverdiend vry van ons verlede nie, dit gee ons 'n nuwe, onverwagte toekoms. En dis wat ons deur die Gees moet ontdek, wat is daai toekoms? Ons kan baie maklik oor genade dink, as iets ons gratis kry en wat niks van ons vra nie. Daar het so 'n paar jaar terug 'n boek verskyn deur 'n Engelse geleerde, John Barclay van Oxford, wat skryf oor genade. En hy sê, die probleem met die genade in kerke soos ons en wat gereformeerde kerke is dat ons sê vir mekaar, ons is uit genade gered, ons is deur genade vrygespreek, en dit beteken ons het niks nodig gehad om gedoen te word om gered te word nie. Maar nou dink ons by onsself, ons hoef ook niks te doen nou dat ons gered is nie. Genade raak soos 'n susmiddel, dit troos jou oor jou sonde, maar dit aktiveer jou nie tot 'n nuwe lewe nie. En toe het hy gegaan en gesê, die Griekse woord vir genade, charis, mens hoor dit in charismatiese kerke, gawes van die Gees, charismatiese kerk. Die Griekse woord charis het oorspronklik nie 'n godsdienstige betekenis gehad nie. Was nie 'n teologiese woord gewees nie. Dit is doodgewoon die Griekse woord vir 'n geskenk. Jy kry 'n charis of 'n charismata, is 'n geskenk wat iemand vir jou gee. Die Latynse gratis lê ietsie in die verlenging daarvan. So hy sê, hoe sou iemand in Paulus se tyd gedink het as hy hoor hy het genade ontvang? Hy sou die woord genade verstaan uit van hy die gebruik van geskenke gee. En die gebruik van geskenke gee is 'n handeling tussen mense wat anders is as om iemand sy loon te betaal, om 'n salaris te betaal of 'n rekening te betaal.
As jy vir iemand 'n geskenk gegee het, is dit nie omdat jy om iets verskuldig is nie. Jy gee dit om vir die persoon omgee of jy vir hom lief is, maar dan sê jy die interessante, en ek dink dit is nog steeds so. As jy vir iemand 'n geskenk gee, ontstaan daar 'n verhouding tussen jou en die persoon aan wie jy die geskenk gee, en daai geskenk plaas die persoon onder 'n obligasie om op te tree in lyn met die geskenk. Ek dink is nog steeds by ons so. As oupa en ouma vir die kinders iets gee, dan sal ma en pa sê dankie vir oupa en ouma. Pas die geskenk op. Weet speel met die geskenk, wees bly met die geskenk, moet nou nie die ding breek, moet nou nie kla nie. Sê dankie vir die geskenk. En wanneer jou vriendin vir jou 'n geskenk gee, as sy vir jou 'n Woolworths voucher gee van R400, dan weet jy as sy in November verjaar, moet jy maar spaar om vir iets terug te gee. Sy het nie vir jou 'n rekening gegee van R400 nie. Sy het vir jou 'n verhouding gegee met 'n bepaalde obligasie wat saam met daai vriendskap saamgaan om in gelyke maat te regeer. Nie om dit te verdien nie, maar dit is in lyn met die verhouding wat nou tussen julle bestaan. Selfs met kleinkinders of kinders, nie weet jy as ouers gee vir hulle oneindige klomp goed. En dan hoop jy eendag as jy nou hier by die see sit en jy is in jou bejaardheid, dat hulle maar so een keer 'n maand jou hoompie toe sal vat. Né, dat jy weet en sal betaal. Nie om iets terug te betaal vir wat jy vir hulle gedoen het as kinders nie, maar omdat wat jy vir hulle gegee het, uit liefde, uit genadeheid, 'n bepaalde verhouding daar gestel het. En daai verhouding is kosbaar en waardevol. En hoe waardeer jy dit? Jy vat vir oupa vir 'n milkshake. Né? Jy gaan nooit kan terugbetaal vir al die skoolgelde, universiteitsgelde, whatever nie, maar jy is onder 'n bepaalde verhouding of 'n bepaalde obligasie. Paulus sê, God se genade is nie iets wat jy ontvang, dankie sê en in 'n kas sit nie. Die goeie nuus daarvan is, dis nie net 'n ding nie, dis 'n verhouding wat jy kry. 'n Verhouding met God. God stel 'n verhouding daar met jou, net soos jy 'n verhouding daar stel as jy iemand 'n geskenk gee. Jy hoef nie dit terug te betaal nie, maar jy is onder 'n obligasie om in maat daarmee te reageer, om dankbaar mee om te gaan. So in Paulus se sin, nie net dankie te sê vir die afskryf van sy sonde nie, maar dankie te sê vir sy roeping as 'n apostel. Hy is nie 'n apostel om sy verlossing te verdien nie, hy is 'n apostel omdat hy uit genade vrygespreek is. En ek dink vriende, iets hiervan verstaan ons amper intuïtief in 'n tyd soos Pinkster, wanneer ons die evangelie weer lees, dat dit gryp ons gedagtes, ons kom onder die indruk daarvan, en dan voel ons, ek wil tog anders te leef, ek wil 'n ander perspektief hê, nie om God se verlossing te verdien nie, maar omdat ek besef, ek is nou 'n verloste persoon, ek is nou iets anders as wat ek was. En ek wil afsluit met 'n voorbeeld van so iets. Oeps, ek het hy prentjie nie ingesit nie, ek gaan vir julle vertel. John Ortberg vertel, sy dogter gee skool by kinders wat bepaalde intellektuele uitdagings het. My dogter gee by so 'n skool in die Kaap skool, en wat nou ook hier gebeur soos daar is, die onderwysdepartement stel so af 'n kurrikulum op van goed wat moet gebeur, en dan moet jy invul daarbey. En sy kry toe die kurrikulum, sy bly in Kalifornië, van wat ons nou LO genoem het, liggaamsoefeninge, ek weet nie wat sy moderne naam is nie, moet hulle sekere goed met die kinders doen, en een van die goed wat hulle moet doen is, hulle moet stomp, soos die Engelse woord vertrap, met die kinders speel. En hoe stomp werk is, jy kry al die kindertjies op 'n netbalveld te mekaar, in hulle geval is die kinders op 'n basketbalveld te mekaar, en elke kind kry 2 ballonne en 2 toutjies, hulle blaas die ballonne op, en dan bind hulle die ballonne aan hulle voete vas. En dan, as almal dit gedoen het, dan blaas jy 'n fluitjie, en dan is die reël as volg, jy moet 'n ander ou se ballon stukkend trap, en met keer dat hulle jou ballon stukkend trap. So dis al 'n fisiese oefening tipe van ding, né? So al die kindertjies staan daar, en dan blaas jy die fluitjie, en dan breek alle hel los, jy weet, ouens trap mekaar, stamp mekaar, blablabla. En as alles verby is, dan staan een ouetjie of meisie met 1 ballon oor, wat uitbundig uitskree, hy is die wenner. En al die kinders haat daai kind, né? Nou John Ortberg lees nou die instruksies, en nou haar kindertjies, jy weet, hulle het 'n bepaalde uitdagings, so sy verduidelik weer vir hulle blaas die ballonnetjies op met hulp, hulle bind dit vas met hulp, en hulle is reg, en sy blaas die fluitjie. En sy besef onmiddellik, hulle verstaan eintlik nie lekker nie. Hulle het dit verstaan, hulle moet mekaar help om die ballonne te pop.
So as daar 'n ouetjie is, hy is baie keer nie lekker balans, hy's 'n bietjie lomp, en hy hou sy voetjie, as 'n ander ou die ballon vashou, dan trap 'n ander ou hom stukkend. En 'n ander ou as hy sy voetjie stilhou, en so gat dit aan, sy kan nie gekeer kry nie, totdat die laaste kind se ballon stukkend getrap word, hy hou sy voetjie baie mooi, dat hom kan stukkend trap, en toe juig almal, want almal wen. Hulle het die spelreëls anders te verstaan. Paulus wil vir ons sê, vriende, as ons in 'n gepolariseerde wêreld leef, en ons leef volgens die spelreëls van polariteite, kan net ek of net my groep wen. En dis per definisie ten koste van ander. Ek moet eintlik deur die lewe gaan, en ek moet keer dat ons my ballonne pop, weet my portefeulje, my werk, my ambisies, en as dit moet, dan pop ek ander ouens se ballonne. Dank hulle af, weet bevorder hulle nie, jy weet, gaan verby. Op 'n manier speel ons stomp met mekaar. En ons siel is ongelukkig. Paulus sê, as ons blik verskuif van mekaar, van die gepolariseerde wêreld, na Christus toe, en met die gesindheid van Christus die wêreld benader, dan is ons ingestel dat almal wen. Dat niemand vertrap word nie, dat almal wen. En een van die kragtige tekens hiervan is die nagmaal, waar die porsies ewe groot is, almal ewe welkom is, en Christus die gasheer is, nie ons nie. Waar ons mekaar ontvang soos 'n familie, waar daar plek is vir elke persoon, en ons maak seker almal het genoeg. Ons hou nie eenkant alles vir onsself nie. Dis 'n ander manier van kyk na die wêreld. Ek sluit af met die lees van Romeine 15 vir julle as 'n toesegging. Alles wat vroeër opgeteken is tog vir ons tot lering opgeteken, sodat ons hoop kan hê deur die volharding en die bemoediging wat ons uit die skrif ontvang. En mag die God wat volharding en bemoediging bewerk, gee dat julle onder mekaar eengesind sal wees, ooreenkomstig die wil van Christus Jesus. Sodat julle eenparig jaar uit een mond aan God die Vader van ons Here Jesus Christus die lof sal bring. Dis wat ons mekaar bind, ons gedeelde lof aan Christus. Daarom aanvaar mekaar, soos Christus julle ook aanvaar het, tot eer van God. Kom ons bid saam. Here, dankie dat ons genade van U ontvang en aan ander kan deurgee. Dankie Here dat ons saam op U kan fokus en kan ontdek, hulle is hoe verskillend en hoe anderste, dit nie 'n probleem is om opgelos te word nie. Maar Here, juist iets is om te vier, want daardeur maak U U liggaam gesond. Dat ons geroep word om nie eeners te wees nie, maar eengesind, deur ons U saam aanbid en loof en prys. En daarom bid ek Here vir hierdie gemeente, dat wat nou ons aansit aan die nagmaaltafel, dat U oor ons baie gemeente, Here, 'n eengesinde gemeente sal maak, waar daar plek is vir almal, en waar hulle fokus op U is en nie mekaar nie. En Here, mag U naam daardeur verheerlik word. Amen. Vriende van my kant af, baie dankie vir die uitnodiging van Pinkster. Dit was baie lekker om te gewees het hierdie week, en dan ook alle sterkte met julle beroepingsproses. Mag die Here regtig lei ook in daai proses, en mag dit vir julle 'n geseënde proses wees tot sy einde. Ontvang dan die seën van die Here en gaan leef daaruit. Die genade van God ons Vader, die liefde van Christus ons Verlosser, en die teenwoordigheid van die Heilige Gees sal met julle wees en bly. Amen.